weer die woord te bedien. Vanoggend wil ek julle vra om bietjie vir my die volgende tema te deel: dankbaarheid. Dankbaarheid is waar ek vanoggend gaan gesels. Ek wil graag begin met 'n skrifvers, 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18, wat sê: "Let joy be your continual feast. Make your life a prayer. And in the midst of everything, thanksgiving. For this is God's perfect plan for you in Christ Jesus." En hierdie skrifvers is my so mooi, want hy sê, in the midst of everything, met andere woorde, in al jou omstandighede, be always giving thanks. So, waar ek vanoggend met julle wil gesels, is die volgende. Dit is, ons kan nie toelaat dat ons omstandighede ons dankbaarheid kom steel nie. Hoekom nie? Filippense 4 vers 6 tot 7 sê: "Wees oor niks besorgd nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus." Met ander woorde, ons moet met danksegging moet ons hierdie begeerte maak aan God. Want sien, sonder danksegging is vir ons moeilik om ons begeertes bekend te maak aan God, want dankbaarheid kom herinner ons aan wat God reeds vir ons gedoen het. Met ander woorde, as ons nie dankbaar is nie en ons nie herinner word aan wat God reeds gedoen het nie, dan begin ons twyfel in sy vermoë om binne in ons huidige omstandighede vir ons iets te doen. So, hoekom sal ons dan ons begeerte hom bekend maak as ons nie glo dat hy kan doen nie? Familie, dit is so belangrik in 'n tyd soos hierdie om dankbaar te wees. Ons kan nie toelaat dat ons omstandighede ons dankbaarheid kom steel nie. Psalm 100 vers 4 sê: "Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name." Met ander woorde, dankbaarheid is 'n sleutel tot sy hekke. Ons kan nie toelaat dat omstandighede ons dankbaarheid kom steel nie. Dit is so belangrik dat ons binne in die troonkamer instap elke liewe dag van ons lewe. Ons moet dankbaar bly vir dit wat God vir ons reeds gedoen het. Sien, wanneer ek nie meer dankbaar is vir iets nie, dan is dit omdat ek vergeet waar dit vandaan gekom het. In laerskool was ek tot so standaard 3 op skool in Pongola. Swaziland gebly op daai tyd. En toe besluit ons om Mosambiek toe te trek. So die laaste deel van my laerskool loopbaan en 'n eerste rukkie van my hoërskool het ons in Mosambiek gebly. Grootste deel daarvan het ons op ons plaas gebly. Dis ook die plek waarna toe ons uitreik na. Dis die gemeenskap agter ons plaas. Die Mosambiek uitreik gaan nog gebeur. Ons het net stel tydelik. So, en ek kan nie wag nie. Ek is so excited. Soveel goed wat ek oor hulle wil gaan bid en oor hulle proclaim en oor hulle spreek en net daar te gaan bedien. Ag, en al die lekker goed vir hulle te vat wat ons bymekaar gemaak het. Maar in elk geval in daai tyd gaan ons toe skool, homeschooling. Ons gaan skool in ons sitkamer. En sjo, wat 'n lekker tyd was dit. Maar in daai tyd het dit nie altyd so amazingly goed met ons gegaan nie. Finansieel het nie altyd goed gegaan nie. Altyd geestelik goed gegaan. Die dag gee my ma vir my so 'n boek, 'n A4 boek waar ons alles neergeskryf het wat ons gelees het in die Bybel. Ons prentjies geteken het van dit wat ons gelees het en hoe ons dit nou imagine. En dit was my so lekker om weer deur te blaai. So geestelik het dit met ons goed gegaan. Ons was by ons ouers heel dag. My ma, my pa, my oom en my tannie, my ouma en my oupa. Dis die mense met wie ons gekuier het. Dit was so lekker. Maar finansieel het dit nie altyd met ons goed gegaan nie. Daar was 'n taffe tyd. Daar was 'n tyd wat ons klere van ons neefies afgekry het, en as jou klere geskeur het, dan jou ma het maar vir jou opgepak,
Want mijn ma is baie goed met naaldwerk. En ons het nie altyd allerhande fancy kosse in die huis gehad en gaskoeldrank nie. Daar was die hele tyd waar gaskoeldrank nie deel was van ons lewe nie. Ons het sweet ou gedrink as ons gehad het. Anders het ons water gedrink. Maar gelukkig is dit goed vir maar binnen daai tyd onthou ek een dag wat ek en my pa op die bulldozer gewerk het. Ons het gaan nuwe lande gaan skoonmaak en gaan. En het was so 'n warm dag. Die machine het begin warm word. Die mense het letterlik uitgepas op die lande. Ek en my pa het saam gewerk op die dozer. Ek het letterlik langsom gesit. Een van my ou dozers, dis nie vandag se goed wat ek kon het en alles nie. Daai ding was warm. Ek moes op die hydraulic tank sit. Dis al waar ek plek gehad het. So dit was baie warm. En ek was dan die ou wat afgespring het van die machine af as daar iets fout was of as daar moes wortels afhak van die rippers af of sulke goed. En daai dag was dit so warm en ons besluit toe nie, ons kan nie verder werk nie. Ek weet nie of ek kan nie onthou wat die was nie, maar soos ek sê, die mense het uitgegaan. Dit is pretty warm. Mense wat gewoond is aan daai hitte. So ons is toe terug huis toe en ek sal nooit vergeet nie. Toe ons by die huis kom, stap ons reguit na die yskas toe. En ons elkeen drink, so dit was ek 'n glasbotteltjies wat ons in Mosambiek gekry het. Ons elkeen drink so 'n botteltjie Coke. En dit was so lekker. Dit was my net so lekker om daardie, dit is nie iets wat ons altyd gehad het en altyd gedrink het nie, maar hierdie was nou buitengewoon, jy weet. En ons elkeen drink daai botteltjie Coke en dit is vir my so special moment. Dit is nie 'n Coke advertensie in die familie. En van daai tyd af moet ek sê, kyk 'n mens anders na goeders. As kos oorbly, bêre jy dit in 'n bakkie. As daar net 'n bietjie koeldrank oorbly in 'n bottel, dan bêre jy dit of jy drink dit. Jy gooi dit nie sommer net weg nie. En sekere goeders nog steeds in 'n sens vir my 'n lag. En ek is so dankbaar vir wat ek het. So dankbaar. Daar's soveel wat die Here my gegee het. Daar's soveel wat hy my uitgehaal het van daai tyd toe tot vandag toe. Soveel waarvoor ek so dankbaar kan wees. Waarvoor ek elke dag vir die Here sê dankie, dankie, dankie. Alhoewel dit 'n finansiële moeilike tyd was. Ons was kinders. Ons het dit so geniet. Ons was in die bos heel dag met 'n windbuks, met die honde en ons het gaan voeltjies skiet en dit braai en ding. Nie vir oomblik gekry nie. Maar definitief leer 'n mens goeders te waardeer en dankbaar te wees. Sien, wanneer ons dankbaarheid verloor, dan verloor ons eintlik ons identiteit saam met dit. Want waar identiteit word gevind in Jesus. En as ek nie meer dankbaar is vir wat Jesus my gedoen het aan die kruis nie, dan beteken dit dat hoogmoed oorneem binne in my en dat ek dink ek alles in my hand hou. Daar's soveel waarde aan dankbaarheid. Ek kan nie toelaat dat hoogmoed ons oorneem nie. Jakobus 4 vers 6 sê, ek weerstaan die hoogmoediges, maar Nederige Gees, gee hy genade. Sien, dankbaarheid hou ons nederig. Ek wil nooit hê God met my weerstaan nie. Ek wil nie my sleutel vir sy hekke verloor nie. Daarom onthou ek altyd waar ek vandaan kom. Ek onthou waar hy God my gehaal het, uitgehaal het en tot waar hy my gebring het vandag. So ek wil jou vandag uitnooi. Gaan dink bietjie waar kom jy vandaan? Onthou waaruit het God jou gehaal? Onthou, gaan dink bietjie hoekom? Hoekom het God jou daaruit gebring tot waar jy vandag is? Waarvoor is jy geroep? Kom ons herinner onsself dat ons eintlik bestaan om God glorie te gee. Dit is waarvoor ons hier is. Moenie toelaat dat hoogmoed in jou lewe die glorie van God ontneem nie. Bly dankbaar, familie, want daarin lê so baie skatte. Sien, 'n hoogmoedige
kyk neer op ander. En dit veroorsaak dat hy nie kan sien wat bo hom is nie. Kom ons kyk eerder op na God. Kom ons wees humble. Op na God en bly dankbaar. Ek wil eindig met Colossians 2 vers 6 to 7 wat sê: As you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Sien, hierdie skrif kom sê, hierdie is wat ons alles moet doen. Hy sê, as you have received Christ Jesus the Lord, so walk in him. Hierdie is hoe ons moet wees in die tyd en hoe ons moet optree en wie ons moet wees. Hy sê, rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught. En dan sê hy, hoe om dit te doen? Hoe kry ons dit reg om constant binnen die volheid van hierdie te lewe? To abound in it. Sê, abounding in it with thanksgiving. Om die heel tyd dankie te sê, om die heel tyd dankbaar te wees. Familie, moenie dat jou omstandighede, jou dankbaarheid kom steel nie. En ek wil julle rarig worden en uitnooi. Kom gaan kyk een bietjie vandag, gaan kyk na hierdie boodskap. Wat het jy alles? Wat het God alles vir jou gegee? Tot waar het God jou al gebring? Deur wat het God jou alles al gebring? En dank om vir dit. Een dankoffer aan God. Dis waarvoor ek bid vanoggend in die naam van Jesus. Kom ons sluit die oor. Here, wat een voorreg dat ons vanoggend vir u kan sê, Here, dankie. Dankie vir tot waar u hierdie familie gebring het. Dankie dat u ons gedraai tot hier, tot vandag toe, Here. Dankie vir die beloftes wat u oor hierdie familie uitspreek.